Landbou word geborg deur Toyota. Is ingeskakel op Landbou en vandag verwelkom ek hier by my in die ateljee vir Waldo de Pre, die voorsitter van die Grootpan Studiegroep, en ook Jacques Prinsloo van Bayer se strategieontwikkelaar vir De Kalb Suid-Afrika. En ons gesels vandag oor die stroperresies wat vanjaar weer plaasvind. Dit is dan op 6 Junie op die De Pre landgoed tussen Koster en Lichtenburg. Waldo en Jacques, baie welkom. Baie dankie. Dankie Dian. Nou Waldo, vertel ons hoe het die stroperresies begin? My pa en sy broer het in 2004 toe het FNB gekom en gesê, hoor hierso maar, kan julle nie vir ons 'n paar boere bymekaar kry om net bietjie rekeninge oop te maak by FNB en so. Sê my pa, maar is maklik, kom ons hou ietsie net opwindend. Jy weet hoe ons mans soek bietjie adrenalien om dit lekker te maak so. En toe sê my pa, hoorie maar, kom ons stroop resies te mekaar. My oom hulle is nog John Deere al hulle jare en ons was keis. En so toe sê my pa maar, is reg, ons gaan 'n paar boere nooi in die gemeenskap. Dan gaan FNB help met 'n borgskap en dan gaan ons begin om teen mekaar net resies te jag. En daai jaar, ek dink hulle was 14 boere as ek reg kan onthou. 2004 en toe jag hulle teen mekaar resies en toe het die twee boeties besluit, maar kom ons doen dit maar elke jaar. Nou, dit klink vir my opwindend en soos gesonde kompetisie, Keis teen John Deere. Ons weet daar's 'n lang geskiedenis agter of jy vir John Deere, of jy 'n John Deere aanhanger is en of jy 'n Keis aanhanger is. Ja. En ek dink om so iets so groot soos 'n stroper resies te jaag teen iemand anders, dink ek is nogal iets wat baie uniek is. Yes, definitief. Ek sê ons het, kan ek sê, presies daai wat ek sê van die man soek net bietjie daai iets anders. En dit was baie unieks. Bietjie iets anders wat hulle besluit het hoe die kos doen het, en vanaf toe groei het. Elk jaar raak het groter en groter. Naderhand toe moes ons begin briek, die parkering het vol geraak en toe sê ons nee, Jessie, ons moet nou begin afskaal, en toe het die fabrikate teruggekom en sê oor hierso maar, hulle wil dit graag, ons moet dit aanhou doen en hulle wil meer fabrikate bring om deel te wees van die dag. Nou gepraat van fabrikate, hoeveel en watter fabrikate neem deel? Soos hierdie jaar is ons weer 6 fabrikate, soos het John Deere, Keis, dan het ons Klaas in Holland, Massey Ferguson, Fendt en ek dink ek het almal genoem in Holland, ja, almal is daar. Nou Jacques, hoe is julle betrokke by die stroperresies van jaar? Ons is betrokke as een van die borge van die stroperresies. Ons is al so 3 jaar betrokke as 'n borg daar. Dit is vir ons ongelooflik belangrik om betrokke te wees met dit. Dis belangrik vir ons as een van die leiermaatskappye aan die mieliesaadkant en gewasbeskermingskant om bietjie terug te ploeg in die gemeenskap in. Dit is tog wel die boere wat vir ons 'n bestaansreg gee. En soos ons vroeër gepraat het ook, Emilie help nie veel, hy staan daar sonder 'n stroper nie. 'n Stroper help ook nie veel, hy is daar sonder 'n mielie nie. So vir ons is dit ook, dis ons 20 jaar herdenking in Suid-Afrika as De Kalb. Die maatskappy bestaan al van 1912 af, uit Amerika uit. En ons het juis 'n jaar dat ons bietjie hardloop van innovasies deur generasies. So net om bietjie terug te ploeg in die gemeenskap in en 'n lekker tyd saam met die boere te hê en ons kliënte te hê. Nou Waldo, daar gaan natuurlik stropers teen mekaar resies jaag, maar wat anders kan mense te wagte wees as hulle besluit om die stroperresies by te woon? So Dian, ons begin die oggend, dan maak jy hekke 8 uur oop, 9 uur is demonstrasies tot 11 uur toe. Van 11 uur af het ons tapkarresies. Dan gaan ons het meer as 5 fabrikate wat ingeskryf het vir die tapkarresies. En dan 2 uur, dan sal ek sê, dan is almal vyande met mekaar. Dan praat jy meer met mekaar en dan begin die resies. 2 uur het ons resies, daarna dan 6 uur, dan het ons meer as 4 kunstenaars wat gaan optree die dag. Ons het 'n biertent, ons het stalletjies, ons het byna 70, meer as 70 stalletjies wat daar gaan wees. En dan daarna gaan ons geniet totdat die son opkom, sê ons maar. Dit klink opwindend. Hoe kan landboumaatskappye en die publiek betrokke raak by die dag? So jy kan gaan op ons sosiale media, na ons Facebookblad toe of by ons Instagram page. Dan kan jy daarso gaan kyk en daarso het ons 'n kontakbesonderhede en ons het 'n link wat jy kan kry by vir die kaartjies aankope. En ja, dan kan jy net kontak en sê jy wil graag deel wees van die dag en jy kan sê hoe groot, wat wil jy uitstal en ons kan dit vir jou aanpas waar ons jou kan neersit op die terrein sodat dit gemaklik is vir jou. Hier is 'n gebeurtenis wat jy nie wil misloop nie. Bring jou familie, jou vriende, jou landbougenote en kom deel in die pret. Bespreek ook jou kaartjies aanlyn by Open Tickets en volg hulle op Facebook en Instagram onder Stroperresies 2025. Jacques en Waldo, dankie dat julle vandag met my gesels het. Ons sien uit om ook 'n deel te wees van die Stroperresies 2025. Ag, dankie vir jou. Dankie vir die geleentheid. Landbou is geborg deur Toyota.